Môre gemeente, 'n hartlike welkom by vanoggend se eerdiens. Ons is besig met ons reeks Hoop, 'n lewe met God. Verlede week het ons gekyk na Paulus se idee oor lewe met God. Hierdie week gaan ons verder, weet ek vra maar hoe lyk Johannes se idee oor lewe met God? Ons tema vanoggend is dus weergebore of 'n tweede geboorte, waar ons saam gaan dink oor, saamgesels oor wat bedoel Johannes nou eintlik wanneer hy hierdie woorde gebruik? Maar kom ons raak vanoggend eers vir 'n oomblik ook stil voor die Here. Voorwaar, ek sê aan jou, wie in my glo, het die ewige lewe. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle, van God die Vader wat jou gemaak het, Jesus sy Seun wat vir jou sonde duur aan die kruis betaal het, en die Heilige Gees jou trooster, wat aan jou die versekering kom gee, dat hierdie God se genade ook vir jou genoeg is. Amen. Nou skriflesing vanoggend kom uit Johannes 3 vanaf vers 1 tot 17. Wanneer jou Bybel daar oop het, kom ons bid saam. Groot en almagtige Here, wanneer ons vanoggend op 'n ander manier by mekaar is as gemeente. Here, is steeds ons begeerte en ons verlange. Wat ons al kan sê, maar Here, U het vanoggend self met ons uit die woord gepraat. Ja Here, praat asseblief met ons. Jy huis is en luister. Amen. Ek het Jesus leer ken as iemand wat wonderwerke doen. Want niemand kan die wonderwerke doen wat hy doen as God nie by hom is nie. Toch het my bly pla. Hoe kry Jesus het reg om hierdie wonderwerke te doen? Hierdie vraag het my soveel bly pla dat ek besluit het, ek sal maar in die nag na Jesus toe gaan. Toe ek by hom kom, is al wat ek kan uitkry is Rabbi, ons gebruikelike titel vir 'n leermeester in die Joodse tradisie. Al wat ek kon uitkry was die woorde Rabbi. Ons weet dat U die leermeester is wat van God kom. Want niemand kan die wonderwerke doen wat U doen as God nie by hom is nie. Maar hoor wat antwoord Jesus my toe. Lees saam met my dit in vers 3. Dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy nie die koninkryk van God sien nie. Jene, nou is ek verward. Wat beteken dit om weergebore te kan word, om die koninkryk van God te kan sien? Een mens kan toch nie as 'n volwasse mens weer opnuut gebore word nie? Maar hoor wat antwoord my Jesus my toe in vers 5. Dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en uit gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie. Wat uit die mens gebore is, is mens, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie verbaas wees dat ek vir jou gesê het, jy moet opnuut gebore word nie, want die wind waai waar hy wil, jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waar hy heen gaan nie. So gebeur het ook met elkeen wat uit die gees gebore is. Wat bedoel Jesus hiermee? As hy sê, ek moet weergebore word, maar uit die gees gebore word? Jesus sê toe vir my, maar jy is die bekende leermeester van Israel, Nikodemus, en jy verstaan het nie? Hy antwoord my toe weer met die volgende woorde. Dit verseker ek jou. Ons praat oor wat ons weet, en ons getuig oor wat ons gesien het. En toch aanvaar julle nie ons getuienis nie. Ek het julle van die aardse dinge vertel, en julle glo dit nie. Hoe sal julle glo, as ek julle van die hemelse vertel? Want niemand op die aarde was al in die hemel, behalwe hy wat uit die hemel gekom het, namelijk die Seun van die mens. Moses het die slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit, so moet die Seun van die mens ook verhoog word. Sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe kan hê. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste Seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy Seun in die wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Ons lees tot sover. Nou, vir my en vir jou om vanoggend te verstaan hoe Johannes lewe met God verstaan, het ons eers nodig om te vra, maar
Watter woorde gebruik Johannes? Johannes gebruik tamelijk dikwels hierdie woorde van bo, onder, opgaan, afgaan, lig, donker, hemel, aarde. Nou, kom ons waag om vanoggend te sê, maar wat beteken hierdie woorde? Vir Johannes is bo die plek waar God is, 'n plek van lig, lewe, ewigheid en God se teenwoordigheid, wat Johannes natuurlik met die hemel assosieer. Onder is hier op aarde, waar ons as mense vasgevang is in 'n werklikheid van sonde, straf, verganklikheid, gebrokenheid van hierdie stikkende en seer wêreld. Wanneer mens Johannes tussen die lyne lees, kom mens agter dat 'n mens het nie maar net outomaties hierdie lewe met God nie. Nou sê jy dalk wil vra, so is dit dan hoegenaamd vir ons moontlik, vir my en vir jou wat dan onder hier op die aarde woon, om 'n lewe met God te kan hê? Die goeie nuus is Jesus Christus. Dit is waar ons na hom verwys. Johannes sê hy is die seun van God. Die seun van God wat God die Vader vir ons hier na die aarde gestuur het. Dink byvoorbeeld aan Johannes 3 vers 16 wat ons vanoggend saam gelees het. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God gee sy seun vanuit sy liefde. Later in die eerste Johannesbrief lees ons die volgende woorde in 1 Johannes 4 vers 9. Juis hierin is God se liefde vir ons openbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur. God stuur sy seun Jesus Christus vanuit die hemel tot hier op die aarde volgens die Johannese wêreldbeeld. Nou sê dalk miskien wil vra, so wat bring hierdie Jesus vir ons? Wat bring die gestuurde Jesus vir my en vir jou? Jesus bring homself. Jesus bring homself om die volle prys te betaal sodat ek en jy met God versoen kan word, sodat ons 'n lewe kan hê, die lewe met God kan hê. Daarom bring Jesus homself. Maar vanoggend, die vraag wat vir my uitstaan is, hoe kry ek en jy deel aan hierdie lewe met God deur Jesus? Wat het wel antwoord juis vanoggend vanuit die perspektief van die Johannes Evangelie en briewe? Johannes sê, 'n mens kry deel aan hierdie lewe met God deur geloof en wedergeboorte. Lees saam met my Johannes 1 vers 12 tot 13. Maar aan almal wat hom aangeneem het, wat in hom glo, jy sien, daar is die geloof, het hy die reg gegee om kinders van hom te word. Hulle is dit nie van nature nie, maar hulle is dit uit God gebore. Jy sien, daar is die wedergeboorte. So, wanneer 'n mens Johannes Evangelie en briewe lees, kan 'n mens nooit geloof en wedergeboorte van mekaar skei nie. Want dit is juist die manier hoe ek en jy volgens Johannes deel kry aan 'n lewe met God. Maar kom ons begin vanoggend en gesels oor geloof. Wat is geloof deur die perspektief van Johannes? Johannes skryf dat geloof is iets wat God doen op sommige plekke, maar ander plekke beskryf hy ook geloof as 'n menslike reaksie. Geloof kan iets wees wat God doen, omdat God dit vir ons moontlik maak om in sy seun Jesus Christus te glo. Hy het inderdaad sy seun Jesus Christus gestuur na die aarde toe, sodat ons in hom kan glo. God werk ook hierdie geloof in ons harte, sodat ons in sy seun Jesus kan glo deur die Heilige Gees. So geloof kan ons nooit losmaak van die werk van God nie. Tergelykertyd beskryf geloof ook my en jou reaksie as 'n mens op die evangelie boodskap. Ons het reeds verlede week vir mekaar gesê by Paulus, geloof is juist die manier hoe ons antwoord op die evangelie boodskap. So geloof is dan ook 'n menslike reaksie wanneer ek en jy sê, maar ons kies doelbewus om ons vertroue alleen te plaas op Jesus Christus en sy reeds afgehandelde verdienste aan die kruis. Dit is wat ons kan sê, Johannes vir ons sê, is geloof. Maar waar pas die woord wedergeboorte dan in? Johannes sê, ons moet ook die woord wedergeboorte verstaan. Eerstens, as iets wat God doen, namelijk, hy skenk
vir my en vir jou hierdie nuwe lewe met God. So wanneer ons sê ons word weer gebore, dan beskryf dit hierdie radikale transformasieproses om 'n nuwe lewe te ontvang. Net soos iemand wat alreeds gebore is, moet 'n mens dan weer opnuut letterlik van bo gebore word, 'n nuwe lewe ontvang. So word 'n mens se lewe heeltemal nuut gemaak as 'n kind van God. Wedergeboorte beskryf God se handeling om hierdie lewe aan 'n mens te gee, hierdie nuwe lewe. Terselfdertyd beskryf wedergeboorte ook my en jou ontvangs van hierdie lewe wat God dan ook vir my en vir jou gee. Dus sien ons dat wanneer ons in God glo, deur ons vertroue in Jesus te plaas, word ons dan uit hom gebore, ontvang ons die nuwe lewe met God. En sien ons dat geloof en wedergeboorte is die manier hoe Johannes sê, 'n mens kry deel aan hierdie evangelie. En kan ons dit ook nooit losmaak van God se handeling en sy initiatief ook hierin nie. Maar vanoggend wil ek vir jou vra, kan jy nie ook jouself in Nikodemus se skoene plaas, soos ek ook vanoggend sy verhaal as my eie verhaal vertel het nie? Miskien dink jy ook aan Jesus en jy stel nie vir jouself voor dat Jesus is hierdie persoon in die Bybel wat die wonderwerke gedoen het. En jy herken hom maar slegs so op 'n afstand. Soos jy deur die Bybel blaai, herken jy Jesus as hierdie persoon in die Bybel wat wonderwerke gedoen het. Mens sien, ek en jy word vanoggend genooi om God se seun Jesus Christus, nie maar net soos Nikodemus ook op 'n afstand te herken. Ons word genooi om Jesus Christus as ons persoonlike verlosser te erken. Te erken dat hy is die een wat deur God gestuur is vir ons, sodat ons, ja, ook jy wat aan die uitsending luister, 'n lewe met God kan hê. So vanoggend wil ek ook iets van my eie verhaal weer met julle deel om dit dalk ook vir jou ook makliker te maak om nog hierdie boodskap te verstaan. So ek onthou toe ek in graad 2 was in die jaar 2002 het ek my eerste 1983 vertaling Bybel van my ouers ontvang. Hierin het hulle saam my geblaai na hierdie teksvers wat ons vanoggend ook saam gelees het. Johannes 1 vers 12 tot 13. Hier kon ek dit ook in my eie Bybel onderstreep het en my naam ook daarin geskryf het. En kon ek ook op 'n vroeë ouderdom ook getuig het in eenvoudige terme van geloofsekerheid. Daarom kan ek ook vir jou vanoggend sê dat hierdie boodskap van geloofsekerheid is nie maar net iets waarvan ons hoor nie. Dit sê vir ons dat ek en jy kan seker wees. Seker wees dat ons 'n lewe het met God. Seker kan wees dat ons 'n verhouding het met God. Maar wat beteken dit dan om in 'n verhouding met God te staan? 'N Verhouding met God beteken dat ons bly in God deur geloof in Jesus Christus. Hy bly in ons deur middel van die Heilige Gees. En ja, sodoende kan ons leef as mense wat vrygemaak is. Vanoggend wil ek ook vir jou vra, het jy hierdie geloofsekerheid? Kan jy sê, ek is seker dat ek is 'n kind van God. Ek is seker dat my sonde is vergewe. Ek is seker dat ek is deel van God se familie. Ek is seker dat ek die ewige lewe het. Hoor vanoggend ook dat God ook jou opnuut vanoggend kom herinner daaraan dat sy genade is vir jou ook genoeg. Dat hy reeds alles in sy seun Jesus Christus gedoen het, sodat jy ook 'n lewe kan hê met God. Jy sien, wanneer ek en jy vanoggend hier by die tafel kom aansit, weer die teken sien van Jesus se liggaam wat vir ons gebreek is, sy bloed wat vir ons gevloei het, dan hoor ons weer opnuut God se uitnodiging deur sy seun Jesus Christus, dat hy ook my en jou uitnooi, dat ons kan ook hierdie lewe hê met God. Liewe gemeente, ek wil jou vanoggend uitnooi om hardop saam met my jou geloof te bely met die volgende woorde.
Ons glo in God die enig, God die Vader, Jesus die Seun en die Heilige Gees, ons trooster. Ons glo dat Jesus Christus gely het, gekruisig is, begrawe is, opgestaan het, opgevaar het na die hemel, van waar hy weer sal kom. Ons glo in een heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ons glo aan die vergewing van sondes, deur die geloof in Jesus Christus, die opstanding uit die dood en die ewige lewe. Ons glo dat die kerk ook God se huis gesin is, wat sy versoeningswerk sigbaar moet maak, sodat die wêreld kan glo. Liewe huisgesin van God, mag ons hierdie week gaan leef as mense wat 'n lewe met God het, deur geloof en wedergeboorte. Wanneer ons vashou aan die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap wat daar is met die Heilige Gees. Amen.